Baie interessant, die vrou is nie bang om trappe te klim nie. Sy doen dit met oorgawe. Dankie Malie. Baie dankie. Ons Hemelse Vader, waar ons nou hier in U teenwoordigheid vergader is, wil ons maar net stil word voor U, die groot God, U wat alles is. En kom ons as klein mensies met al ons swakhede na U toe vanmôre, maar met dankbaarheid dat die deur van hierdie kerkgebou oop is en dat ons kon instap en hier in U teenwoordigheid te kan wees. O Here, U is so wonderlik goed vir ons. U goedheid, U goedertierenheid, soos wat die psalmis dit beskryf, duur tot in alle ewigheid. En dit is omdat U vir ons liefhet. Ag Here, ek bid vanmôre dat ons daardie liefde wat U vir ons het sal waardeer en dat ons vir U ook sal lief hê. Elke dag, net soos wat ons is. Net sondaars mensies, soms gebroke, soms teneergedruk, moedeloos. Maar U is daar en die hand is mos uitgestrek na ons toe. Elke dag. Baie dankie Here dat ons vanmôre hier kan wees om nog 'n keer na U te luister wat U vir ons wil sê. En die gebed is dan vanmôre van my hart, Here, dat U ons harte sal oopmaak om in te neem wat U vir ons sê. Maar voordat ons dit kan doen, moet ons dan ook hoor wat U vir ons sê, luister wat U vir ons sê. Maak dan ook daardie orgaan oop vanmôre om te ontvang. En laat ons besef dat U boodskappe is nie maar net 'n storie nie. Maar dit is van groot waarde. Dit is sielevoedsel wat ons so nodig het vir ons geestelike lewe. Here, lei vir ons dan ook 'n nuwe week binne 'n werksweek met al die verpligtinge, verantwoordelikhede, dalk probleme, dalk uitdagings, maak nie saak nie wat dit sal wees op ons pad nie. U is saam met ons daar. En nou Here, laat dit tog net stil word binne in ons. So stil dat niks ons sal aflei van U woord nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Here God het eenmaal sy wet vir ons daar gestel en vir Moses gesê, skryf dit neer. Skryf dit neer. Want die Here God het geweet dat as hy nie sy wet vir ons gee nie, ons dan maar in hierdie lewe sal rondploeter en nie sal weet waarheen nie. Nie sal weet wat reg of verkeerd is nie. Want omdat hy die mens geskep het en omdat die mens geval het in die paradys, het die Here God geweet, daar moet nou riglyne wees om die mens te help op sy lewenspad. Die 3 riglyne wat later 'n 4de en 'n 5de geword het, uiteindelik 10 stippellyne langs ons lewenspad. En liewe broer en suster, dis skokkend om te weet dat ons nie meer
die wet van God ken nie. Dat ons nie meer weet wat daar staan nie. Eintlik, en dit is tragies, wil ons nie weet nie, want ons wil ons eie pad loop. Ons eie kop wil ons volg. En ons sê eintlik daardeur, nee Here, nee, los dit maar. Dit was vir daardie tyd. Dit is mos verby. Hy vra aan kort van ons. Onverdeelde liefde vir hom. En hy sê vir ons, deel daai liefde ook uit aan die mense by jou, elke dag van jou lewe. Kom ons bely nou ons geloof in die drie enige God, wanneer u saam met my hierdie belydenis sê. Kom ons staan. Ek glo in God, die Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria. Hierdie Jesus wat gelei het onder Pontius Pilatus, en toe sy gekruisig, hy sterf toe, en hy word begrawe, en hy daal neer na die hel. Maar hierdie selfde Jesus staan op uit die dode op die 3de dag. Hy vaar op na die hemel waar hy sit aan die regterhand van sy Vader, die almagtige God. En ons weet, en ons glo dit, dat hy sal eendag terugkom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ook glo ons in die Heilige Gees, heilige algemene Christelike kerk. Glo ons in die gemeenskap van die heiliges. Ons glo dat ons sondes vergewe word. Ons glo in die opstanding van die vlees. En ons glo onverbiddelik in 'n ewige lewe. Amen. Kom ons maak die Bybels oop en dan lees ons enkele versies uit Handelinge hoofstuk 2 wat gaan oor die uitstorting van die Heilige Gees. Handelinge hoofstuk 2 en ons lees vanaf die eerste versie. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. En nou moet jy mooi begin luister. Vers 2. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel. Die eerste teken. Hulle hoor 'n geluid, hulle sien niks verder nie. Hulle hoor 'n geluid, soos van 'n geweldige stormwind. Dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. En nou kom die tweede teken. Hulle het iets soos 'n vuur gesien, wat in tonge verdeel, en op elkeen van hulle neergedaal het. En nou die derde teken. Almal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding uit te spreek. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom, en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet
hoe hulle dit nou het nie. Verras en verbaas, sê hulle toe, die mense wat daar praat is tog maar Galileërs. En wat gaan nou aan? Is tog maar net Galileërs, maar wat gaan aan? Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? En nou kom daar 15 lande word nou opgenoem. Wie se mense daar was daai dag? Perse, Mede, Elamite, Mesopotamië, Judea, Kappadosie, Pontus, Asië, Frigië, Pamfilië, Egipte, Libië, omstrede mense uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kertensenses, Arabiere, ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hulle was almal verbaas en het die veld geslaan. Party het vir mekaar gevra, wat kan dit tog beteken? Maar party het smalend gesê, hulle is dronk. Die broer en suster, dis een van die belangrikste gedeeltes in die Bybel. Dit wat ons sopas gelees het. Belangrik, die uitstorting van die Heilige Gees. En as ons nie in hierdie uitstorting glo nie, dan beteken die Bybelboodskap vir ons niks nie. Kom ons sing nog 'n paar versies saam met lied 258, net omdat ons voor te berei om die boodskap van die Here te ontvang. Vreugdevolle tyding, bron van hartverblyding, evangelie woord, woord van lig en lewe, rig ons aardse strewe as bevrydingswoord. Al drie versies, die 258. Dit was daar in die jaar 1860 in die Parel dat Dominee G.W.A. van Linging tydens gebedsweek tussen Hemelvaartdag en
Pinkstersondag 'n besondere geestelike ervaring gehad het. Dit was 'n gebedsweek. En hy het geweet dat dit moenie net 'n gebedsweek wees nie, wat nou afgesluit word en nooit weer herhaal word nie. En so het die destydse Pinksterbidure ontstaan, wat in die NG Kerk familie van die Kaap begin is mee van die volgende jaar af. Pinksterbidure, nou ja, dit het later het die bidure maar een kant toe geskuif, die Pinkster was nog daar, en waar dit 10 dae moes wees, het dit al minder geword. Later was dit nou maar so 7 dae, toe 5, en weet jy, die tragedie is in sommige gemeentes, is dit net 2. En dan vra ek myself af, kan dit waar wees? Kan dit waar wees? Dat ons Pinkster so afwater, die mens, wat dit so afwater. En net tevrede is, ag, ons het 'n Pinksterdiens of 2 gehou. So wat? Die tema vanoggend, God se nuwe lewe, Pinkster in jou hart. Jy sien, liewe broer en suster, jy ontvang 'n nuwe lewe van God die Vader, wanneer jy die Pinksterboodskap toelaat in jou hart. En dit beteken nie 1 of 2 of 3 dienste in daardie week nie. Nee, dit beteken meer. Ons moet wakker skud, wakker geruk word. Want ons het te gemaklik geword in ons geestelike lewe. Te gemaklik. God se nuwe lewe. Dit is wat hy vir ons skenk, jaar na jaar, met Pinkstertyd. Pinkster in jou hart, wat jy moet saamdra in jou lewe. Pinkster 2026 is verby, ja, 2 maande al reeds, en so ook Pinkstersondag. En by terugskoue duik daar 'n netelige vraag op. En luister nou mooi wat die vraag is. In watter mate is ons lewens hierdie afgelope Pinkster aangeraak, geestelik aangeraak? Of is dit enigsins aangeraak? Het ons by hierdie Pinkster God se nuwe lewe ontvang? En as ons dit ontvang het, wat het ons daarmee gemaak? Of het ons dit van die hand gewys? Liewe broer en suster, dis ernstige vrae hierdie. En by my nog ernstiger, om dit vanmôre aan u te kom vra, soos ek gelei is deur die Here. Elke jaar word hierdie tydperk deur ons kerk afgesonder vir gemeentes en gelowiges om wat mee te doen, om wat te bereik, om weer versterk te kan word deur die wonder van die uitstorting van die Heilige Gees, soos destyds in Jerusalem tydens die Pinksterfees. En nou gaan ek vir u iets sê, en u kan daarmee verskil, en u kan na die diens na my toe kom en sê, Boetie, ek verskil met jou. Luister nou mooi. Daar is vandag meer Christende, hoor jy die woord Christende, wat smag na 'n nuwe ervaring van God se krag in hulle lewens as voorheen, en hulle vind dit net nie meer nie. Hoekom nie? Omdat die boodskap van Jesus Christus afgewater word. Omdat daar nie meer sielevoedsel in is.
En hierdie soekers, hierdie Christene, vind ons oral. Mense wat opreg daarna soek en dit nie kry nie. En dit nie kry nie. Maar weet jy wat? As ons dit dan nie kan kry in die boodskappe nie, dan het ons tog die groot boodskap in ons besit. Die Bybel. En in die Bybel is daar een boek, een Bybelboek wat vir ons gaan help, en dit is die boek Handelinge. Handelinge. Maar dan moet ons dit lees, en nie net lees nie, ons moet dit bestudeer. En as ons dit doen, vind ons hierdie wonderlike ervaring van 'n nuwe lewe. Want hierdie boek, Handelinge, bring nuwe lewe na ons toe. Die hele boek bruis van lewe. Lewe. God se nuwe lewe wat hy deur sy Gees in ons harte uitstort. En dan ontdek jy, as dit in jou hart uitgestort is, skielik is daar Pinkster in jou hart, liewe broer en suster, wat jy elke dag van die jaar kan mee loop en verander gaan vertel. Ons lees hier in Handeling hoe, luister mooi, hoe die eerste Christene binne die bestek van 'n kort tydjie, van 'n klein groepie volgelinge van Jesus gegroei het tot 'n menigte getuies van hom. Ons sê ons volg vir Jesus, né? Maar as ons hom volg, moet ons getuies van hom wees. En nie bang wees, nie skaam wees, nie swyg nie. Reg oor die destydse wêreld, die bekende wêreld, het hulle uitgegaan, die disippels en ander, om getuies te wees van Jesus Christus. En agter hierdie magtige beweging was die Heilige Gees werksaam, wat gesorg het dat die kerk die evangelie boodskap uitdra tot aan die uithoeke van die wêreld. Jy sien, as die mens, as ek nie bereid is om vir die Here te werk nie, dan beteken die uitstorting van die Heilige Gees vir my niks nie. Want die uitstorting van die Heilige Gees in my hart gee vir my 'n nuwe lewe, nuwe krag, nuwe hoop, energie om kind van hom te wees, om werksaam te wees in sy koninkryk hier op aarde. Die tyd word min. Die tyd word min. Die Heilige Gees is uitgestort, ons lees, op die dag van die Pinksterfees. En dat dit juis op daardie dag uitgestort is betekenisvol, want jy weet, daai Pinksterfees was 'n dae-lange fees, en baie mense het dit bygewoon. Die oes is dan al klaar ingesamel, en die eerste brood wat van daardie oesemeel gebak is, die eerste brode word dan tydens die fees as offer aan God gebring. Dit was 'n offerfees. En baie mense woon dit by, en dit is juis so beskik deur die Here God, dat dit juis waar daar 'n menigte mense was, dat die uitstorting van die Heilige Gees sou plaasvind. Van heinde en ver het hulle gekom. Jerusalem oorlopends toe vol van mense. Ons het sopas gelees van 15 lande se mense wat daar teenwoordig was. Dus die toestand was ideaal vir hierdie uitstorting. Maar die uitstorting van die Heilige Gees het dadelik aan so baie mense bekend geword. Dus die mense daar teenwoordig het die krag van die uitstorting beleef en dit in hulle harte bewaar en dit uitgedra. Maar wat is nog van belang? Die 3 tekens, onthou julle?
wat ons gelees het, die 3 tekens wat gepaard gegaan het met die koms van die Heilige Gees, 'n geluid soos van 'n sterk wind het hulle gehoor. Die tweede teken, iets soos 'n vuur het hulle gesien wat in tonge verdeel het. En 'n derde een, hulle het gehoor hoe die mense in ander tale praat. Kom ons kyk nou elkeen afsonderlik. Die Heilige Gees is soos 'n stormwind. En ons weet mos in ons alledaagse lewe hoe sterk kan 'n stormwind wees? Vol krag. Hoor jy dit? Vol krag. Dit beteken die Heilige Gees is vol krag. 'n magtige instrument wat in jou lewe werk. Vers 2 wat ons gelees het, skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Nie 'n regte wind nie. Nie 'n stormwind wat hulle kon sien nie, maar die geluid daarvan binne in daai vertrek, die geluid. Buite was dit stil en rustig. Niks het daar gebeur. Maar binne. En nou liewe broer en suster, dat dit soos 'n stormwind geklink het betekenis. Johannes Calvin, die kerkhervormer, verklaar dit so. Hy sê die geluid het gedien om vrees by daardie gelowiges te veroorsaak, sodat hulle hul hulpeloosheid kon besef. Sodat hulle kon besef hulle is afhanklik van die Here en van niemand anders nie. Die beeld van 'n wind wat hier genoem word, beteken 'n mag wat daai tyd deur die wêreld, die kerk van destyds, 'n mense se lewens trek. En dit gebeur vandag nog. Om wat te doen? Hierdie mag van die wind om ons met geweld te verander. Dit wat verkeerd is. Om ons uit ons verkeerde leefwyse te ruk. Hoor jy die woord ruk? Krag, mag te bring na Jesus, wie ons so dikwels minag. Om ons los te skud van ons wêreldse fondamente, terug te bring na net een persoon, en dit is God die Vader. Weet jy wat? Weet jy wat dink ek? Ek dink ons het weer so skudding nodig soos daardie dag om 'n nuwe lewe in God te vind. En as ons as enkeling daai nuwe lewe gevind het, daai Pinksterkrag in ons, dan sal ons sien hoe 'n gemeente verander, hoe 'n gemeenskap verander, hoe 'n land verander, hoe 'n wêreld verander. Die tweede teken, die Heilige Gees, is soos 'n vuur. Vers 3, hulle het iets gesien soos vuur wat op hulle neergedaal het. Nou jy sien, die beeld van vuur word dikwels in die skrif gebruik om God se teenwoordigheid in ons lewe aan te dui. Hy is teenwoordig in 'n vuur. Die Ou Testament het dit reeds vir ons gesê. Daar in Eksodus 3, God se verskyning aan Moses in 'n vlam binne in 'n doringbos. Moses is besig om die vee van sy skoonpa op te pas daar in die woestyn. En terwyl hy daar tussen die vee rondloop, toe sien hy daar's 'n doringbos wat brand. En dit brand aanhoudend. Dit brand nie uit nie. Dis 'n vuur net wat daar brand. En hy is nuuskierig en hy stap nader. Toe hoor hy God roep, Moses, Moses. En hy sê, ja Here, hier's ek. En die Here sê vir hom, moenie nader kom nie. Moenie nader kom nie. Trek jou skoene uit, want die grond waarop jy staan is heilige grond. Wat beteken dit? Wat beteken dit? Dis 'n teken van eerbied vir God se teenwoordigheid. In God se teenwoordigheid
Kom ons nie met stories nie. Vertel ons nie stories nie. Is ons nie ligsinnig nie. Ons het eerbied. Eerbied. Verder meer. Kom die Here God van die berg hoor Sinaï af in die vorm van 'n vuur. Die mense staan daar onder, hulle sien dit. Deuteronomius 4 sê vir ons dat God, die Here is soos 'n verterende vuur. Dat met die neerdal van die Heilige Gees iets soos 'n vuur gesien is, wys op die godheid van die Heilige Gees. Want die Heilige Gees is mos die derde persoon van die goddelike drie-eenheid. Die Heilige Gees kom in dieselfde vorm as wat God in die Ou Testament verskyn het. Maar weet jy wat beteken vuur nog steeds in hierdie verband? Vuur het 'n genesende krag, 'n reinigende krag, 'n skoonmaakkrag kan ons sê. Psalm 66 staan daar: God louter sy kinders soos silwer met vuur gelouter word. Die Heilige Gees is dus 'n vuur wat onreinheid uit ons lewens uithaal, wegbrand kan ons sê. Dit maak ons eg. Dit maak ons skoon, dit maak ons onvervals. Dit maak ons gereed en dit rus vir ons toe vir werk in God se koninkryk hier op aarde. Dit gee vir ons 'n nuwe lewe, weg van die wêreld se vuilheid en smet. Kom ons kyk na die derde teken. Die Heilige Gees gee tonge om te praat. En by hierdie derde teken moet ons stil staan. Dit is so belangrik. So baie belangrik, liewe broer en suster. Ek kan dit nie oor en oor meer aan julle oorbring nie, meer beklemtoon nie. Want om die evangelie uit te dra, moes die disippels van destyds, hulle moes kon praat. Hoor nou mooi, hulle moes kon praat. Hulle moes vertel. Hulle moes getuig. Hulle moes die blye boodskap verkondig. En daarvoor het die mense tong nodig, né? Ons kan alleen praat en vertel en getuig en uitdra die boodskap as ons 'n tong het, né? Dit is ons belangrik. Sonder 'n tong kan ons dit nie doen nie. En dit is die manier hoe God sy koninkryk vandag nog wil uitbrei en dit in ons hande laat om dit te doen. Om ons ook vandag toe te rus om werkers in sy koninkryk te kan wees. Ook hier in ons gemeentes. Die teken van tonge sê vir ons dat die Heilige Gees ons tonge soos vuur sal maak om met krag sy woord te verkondig. Om met krag van Jesus Christus te getuig. Met krag te vertel van Jesus se wonderwerke. Doen ons dit? Is ons draers van sy evangelie boodskap? Of is ons maar net randfigure? Ons kan sê Pinkster is Babel in Trigat. Ons ken ons die verhaal van Babel, daar waar verwarring geskep is, gebring is in elke taal wat die mense gepraat het. By Pinkster word die bestaan van tale nie opgehef nie, maar die disippels ontvang daardie gawe om in elke persoon se eie taal te kon praat. Waaroor te praat? Vers 11, oor die groot dinge wat God gedoen het. Die Heilige Gees wil by Pinkster elke jaar aan ons 'n tong gee om oor Jesus te praat, om oor hom te getuig,
om sy wonderlike boodskap uit te dra na ander wat dit nog nie gehoor het nie of nie wil hoor nie. Ons eie mense. Die boodskap van Pinkster, liewe broer en suster, is duidelik. En op hierdie tyd van ons lewe, in hierdie gemeente, in hierdie land, in hierdie wêreld, so dringend nodig. En die boodskap is dit: werk vir Jesus Christus elke dag voluit, daar waar jy beweeg, daar waar jy met mense te doen het, werk vir Jesus Christus elke dag voluit. En die hartseer is dit. Talle en talle mense wil, hoor die woordjie wil, dit nie doen nie. Wil dit nie doen. So min wil dit doen. Waarom? Omdat daar in menige hart nooit Pinkster was nie, geen persoonlike ervaring gehad het nie, en daarom het ons niks om te vertel nie. Ja, ons het Pinksterdienste bygewoon, maar leeg uitgestap. Dalk het ons maar net met mekaar gesels, want gewoonlik na Pinksterdiens is daar 'n bietjie sop en toebroodjies gegee. Dalk het ons maar meer uitgesien na watter tipe sop ons vanaand gaan kry. Is ek ligsinnig as ek dit sê? Nee, liewe broers. Dit is mos waaroor ons praat. Gaan dit 'n kaas toebroodjie wees, gaan daar 'n bietjie tamatie ook in wees. Verskoon as ek ernstig oor hierdie dinge praat. Ek kan nie anders nie, want ek is geroep deur die Here Jesus om Sondag boodskappe te bring uit sy woord. Jy sien, vir baie is Pinkster 'n moeilike fees om te vier. En die rede is baie duidelik, ek het dit al reeds gesê, omdat ons geen getuienis het nie. Want ons vier Pinkster sonder Christus. Want is vir baie van ons maar nog 'n byeenkoms, nog 'n saamtrek van mense, nog 'n plek waar ons darm net kan gesels oor die Springbokke se wen gisteraand. Oor die Mandla-kommissie. En die klomp polisiegeneraals wat nou geskort is. Nee, dis waar ons praat. As hier amen gesê word na diens, stap ons daar uit, dan dink ek, ja, maar die Springbokke is kookwater nie. Die All Blacks kan maar kom. Ons gaan onder stof. Is dit wat die Here van ons verwag na erediens? En nou sê ek, glad nie, ons mag nie daaroor praat nie. Natuurlik mag ons daaroor praat. Maar prioriteit nommer 1 is, wat het die boodskap van Jesus Christus vir ons beteken? Kan ons voel daar's 'n nuwe lewe in ons? Daar's Pinkster in ons hart. Of is daar nie? Ons mag nie skaam wees nie. Ons mag nie bang wees nie. Ons mag nie swyg nie. Om vir die mense daar buite te gaan vertel. Ek dra Pinkster in my hart. En nou wil ek met julle gesels, sodat julle ook Pinkster in julle hart sal beleef. Wanneer ons Pinkster in ons harte dra, liewe broer en suster, dan beleef ons God se nuwe lewe wat hy vir ons skenk, slegs uit genade. En dan kan ons nie genoeg van hierdie wonderlike Jesus praat nie. Ons kan nie genoeg van hom getuig nie en sy woord genoeg verkondig nie. Dan is ons so opgewonde, want ons het mos die krag gekry en die vuur, die Heilige Gees.
is binne in my. Amen. O Here, ons Here, U het nou met ons gepraat. Mag dit waar wees, dat ons gevul is met die Heilige Gees. Dat ons die Heilige Gees sal toelaat om te werk in ons harte, in ons lewens. En as ons dit doen, dan gaan ons die vrymoedigheid hê om ook in ons geselskap met ander mense hieroor te praat. Nie om 'n preek vir hulle te lewer nie, maar net 'n sinnetjie, 'n woordjie. Dit is genoeg. Plant net die saadjie. Help ons daartoe, Here. Amen. Kom ons sluit